Welkom bij my praatjie vandag. My naam is Josef van Wyngaard. Ek is tegniese bestuurder by Voermal Voere. En vandag gesels ons oor kruipvoer vir lammers. Nou, om af te skop, vra baie mense, hoekom is kruipvoeding belangrik? Of wat is die groot funksie daarvan? Nou, dit is hoofsaaklik om die volle produksiepotensiaal van die lam te ontsluit. So die genetica is klaar daar, ons kan dit ontsluit met korrekte voeding. En so ontsluit ons ook verdere voordele, wat insluit ons speen 'n swaarder lam, van enigiets 3 tot 12 kilogram. Ons kan daai lam vroeër speen. Dit is as gevolg van daai verbeterde gemiddelde daaglikse toename, as ook voeromsetverhouding wat ons kry as gevolg van die kruipvoer. Ons verminder speenstres by die lammers. So daai lam is reeds voorberei of aangepas vir sy nuwe omgewing as hy inskuif in 'n voerkraal in. En dan ook beheer ons koksidiose deur medikamente wat ons kan insluit in 'n kruipvoer. En so het ons ook dan minder vrektes. Ons het dan 'n hoër speenpersentasie op die ouene vandag. En ons weet dit alles jaag die winsmarge. Dan spaar ons ook die ooise kondisie. Nou hier is veral belangrik in versnelde stelsels waar mense baie tyd het om daai ooi weer op kondisie te kry voor 'n nuwe siklus nie. So ons spaar daai kondisie, ons spaar geld, spaar tyd. En dan ook het ons 'n geweldige terugbetaling met die gebruik van kruipvoer. Terugbetaling kan varieer van so min as 2 of selfs 3 tot 1 op die ouene van die dag. Nou, wanneer begin ons met kruipvoeding? So gou as moontlik, sal ek sê. Van dag 7 tot dag 10 ouderdom, in intensiewe stelsels waar ooie in lamhokke lam, begin ons gewoonlik met kruipvoer sodra ons daai ooie in die lam uit die lamhokke uitskuif. En dan hoe pas ons daai lam aan in hulle nuwe omgewing, in hierdie vreemde kruiphok waarin hulle nou moet gewoond raak is? Ons gebruik hoofsaaklik die ooie se voerbak, wat ons in die kruiphok inplaas. En ons los die hok hoofsaaklik eers oop en die ooie en die lam vreet saam vir die eerste dag. En na dag 2 vervang ons daai ooi bak met die lammer se kruipvoer en ons maak die kruiphok toe, laat net die lam toegang het en so is die lam dan baie vinnig aangepas vir sy nuwe omgewing. As ons kyk na die spesifieke hokgrootes, as 'n mens nog kampies opslaan, dan soek ons graag 'n opening van so tussen 20-25 cm. As daar maar ooie in die kudde is, wil ons daai opening bietjie nouer en dan so 18 cm toe om te verseker dat daai ooi nie daar inkruip nie. Die hoogte van die opening is gewoonlik so 40-50 cm en dan moet ons seker maak daar's genoeg vreetspasie vir elke lam daar binne. So ons kyk na 'n minimum van 2.5 tot 5 cm per lam wat ons nodig het binne in daai kruiphok. Innames wat verwag kan word is binne die eerste week of 2 weke vreet daai lam so min soos 3 tot 5 gram en na 'n maand ouderdom kan hy opgaan na omtrent so 100 gram per dag. Na 2 maande kyk ons na 550-600 gram per dag. En dan in totaal oor 'n 3 maande periode wanneer ons nou 'n lam gewoonlik speen of op 100 dae, kyk ons na 'n totale kruipvoer inname van so 15 na 25 kg. Nou die aanbevole kruipvoer wat Voermal aanbeveel, is as volg: ons het 'n graankomponent wat so 550 kg is. Nou daai graan is nou of gemaalde mielies of heel klein graan wat 'n mens kan gebruik. En dan sit ons Voermal SS200 in met die konsentraat is 150 kg. Ons sit 'n HPK in, 'n hoë proteïen konsentraat wat Voermal Procon 33 is, ook 150 kg. En dan die volgende sit ek in slegs vir smaaklikheid en ook om 'n om my lam se gou as moontlik te lok dat hy kruipvoer vreet en dit is daai 100 kg gemaalde lucerne en dan 40 kg melassemeel wat ons insit daarso. Dan kyk ons na 'n totale proteïen van so 16% waarvan 40% deurvloeiproteïen is, so dis 'n hoë kwaliteit konsentraat of voer en hy het ook 'n redelike hoë energiekomponent van so 12.5 megajoules per kilogram. En as ons dan nou meer fokus op ons produkte wat ons ingesluit het, spesifiek Voermal SS200 en dan Voermal Procon 33, kom ons kop af met Voermal SS200. Dit is geregistreer by die veevoerwet as 'n proteïenkonsentraat vir herkouers met sy registrasienommer V8592 en hy het verskeie gebruike. Ons soos ons nou gesien het, ons kan hom gebruik as 'n lammer kruipvoer insluiting. Ons kan verskeie lammer voerkraal rantsoene maak of backgrounding doeleindes waar mense 'n lam eers bietjie laat uitgroei of 'n raam ontwikkel op weidingstelsels, maar ons dan 'n aanvulling daar ook kan maak met SS200. En dan natuurlik by ons ramme. Ons kan 'n volledige ramvoeding maak, ons kan ram aanvullings maak op veld. Ons kan ook kalfmeele maak wat nogals belangrik is in die suiwelbedryf. Alles met die gebruik van Voermal SS200. Nou wat hom so uniek maak is hy bevat verskeie natuurlike proteïenbronne. Dit gee ons 'n totale proteïeninhoud van 33% waarvan slegs 66.3
90% vanaf NPN-bronne is. Nou, dis nie proteïen stikstofbronne. Dit is byvoorbeeld soos irium, so uit lae vlakke irium. En dan bevat hy ook voldoende makro- en spoorminerale en hy bevat ook baie hoë vlakke vitamine A, wat veral belangrik is by die gebruik van swak kwaliteit rievoere waar daar 'n tekort van vitamine A is. Voormal SS200 bevat ook medikamente, onder andere ionivore en antibiotika. Dit is daar om te beskerm teen koksidiose, veral by jong lammers, en ook ons beheer suurpens of acidosis by diere wat 'n hoë energiekonsentraat of voeding aanvulling kry. En dan verhoog ons ook energiedoeltreffendheid tot en met 16% met die insluiting van SS200. En ook ons kry 'n versnelde gemiddelde daaglikse toename, as ook 'n verbeterde voeromsetverhouding. Dis alles met die insluiting van ionivore antibiotika. Dan het ons ook anionsoute in, dit voorkom hoofsaaklik blaasstene. En ons weet dis 'n probleem by manlike diere, veral by hammels of ramme, wanneer hulle op 'n hoë voedingspyl is wat dig is van energie op die einde van die dag. As ons kyk na Voermel Procon 33, ook geregistreer by die veevoerwet, as 'n proteïenkonsentraat vir herkouers, met die nommer V12701 en hy stans is hy die enigste 4-in-1 HPK of hoë proteïenkonsentraat op die mark. Hy bevat 33% totale proteïen en 0% is afkomstig van NPN bronne, nie stikstof proteïen bronne. Nou dit is irium, so hy bevat geen irium, slegs natuurlike proteïen bronne en hy het 'n minimum van 3 natuurlike proteïen bronne wat hy bevat. So dit verseker 'n goeie aminosuur samenstelling wat natuurlik die boublokke is vir vleiswol en melk. Sy voordele daarso is, hy bevat hoë kwaliteit deurgroei proteïen, hy bevat ook hoë vlakke van makro- en spoorminerale, as ook vitamine A en E. So ons weet A is ons nou belangrik vir daai swak rievoer, en vitamine E is daar om die immuunstelsel te versterk, dis 'n antioksidant. En dan het hy ook 'n goeie energiekomponent. So met die insluiting van Procon 33, nie net as 'n proteïenbron nie, so verdun hy ook nie die energie in 'n totale rantsoen nie, omdat hy reeds 'n goeie energiekomponent het. Ter afsluiting kan julle my graag kontak vir meer inligting by 082-33-60626, 'n rige e-pos aan josef.vanwyngaard@tongaard.com of besoek graag ons webblad vir meer inligting. Dankie vir julle tyd.